Môre julle, hier is nou 'n nuwe hoofstuk van fisika, projektielbewegings, 'n heerlike hoofstuk. Dit gaan oor bewegingsvergelykings, so daar's nie baie leerwerk nie, dis meer verstaanwerk, alhoewel as mens moet verstaan, dan is daar 'n mate van leer ook. Nou, net 'n bietjie teorie wat ek mee begin. Alle voorwerpe op aarde, daar is 'n voorwerp wat laat val word, alle voorwerpe word deur die aarde deur sy aantrekkingskrag na die aarde toe aangetrek, as gevolg van daai gravitasiekrag. Jy weet, om daai gravitasiekrag uit te werk, is massa maal gravitasieversnelling. En ons sal dit nog baie vir mekaar sê, daai g-gravitasieversnelling is 9,8 meter per sekonde gekwadreer. Maar belangrik om te onthou, dat hierdie gravitasiekrag en daai gravitasieversnelling is altyd afwaarts. En daar het ek vir julle gesê, is 9,8 meter per sekonde gekwadreer afwaarts. Nou, hierdie werk is belangrik om te weet dat die enigste krag wat op hierdie voorwerpe inwerk is gravitasiekrag. Daar is nie touwe nie, daar is nie spankrag nie, ons ignoreer ligweerstand in hierdie hoofstuk, want julle sal weet, ligweerstand in werklikheid is altyd daar, en dit is dan nou, dit sal dan nou ekstra opwaartse krag wees. Maar vir hierdie berekeninge in hierdie hoofstuk ignoreer ons alle ander kragte, dis slegs gravitasiekrag, en daarom noem ons dan hierdie voorwerpe is in vryval, want die enigste krag wat daarop inwerk is gravitasiekrag. Klomp definisiekies wat jy moet gaan leer uit jou kop uit. Gravitasieveld is die ruimte rondom 'n voorwerp, in hierdie geval meeste van die tyd byvoorbeeld die aarde, met 'n massa waarin die ander voorwerp 'n gravitasiekrag ondervind as gevolg van hierdie ruimte. Dan gravitasieversnelling, waarmee ons dan nou die hele tyd hier werk. Gravitasieversnelling se simbool is 'n klein lettertjie g. Dis die versnelling wat 'n vallende voorwerp ondervind as gevolg van gravitasiekrag van die aarde in die afwesigheid, daar's geen ander krag nie, van ander kragte soos ligweerstand. Vryval, ken hom nogal uit jou kop uit, hulle vra hom baie. Ongehinderde beweging van 'n voorwerp in die gravitasieveld van die aarde indien slegs gravitasiekrag daarop inwerk. En dan projektielbewegings, dis waarmee ons besig is, is 'n voorwerp wat laat val word of word in die lug in opgegooi en hy word weer gevang. Dis projektiele, 'n voorwerp waarop die enigste krag wat daarop inwerk gravitasiekrag is. Goed, nou kom ons by die berekeninge. Onthou, hierdie hoofstuk gaan oor bewegingsvergelykings. Daar het ek hulle vir jou geskryf. Julle het hulle ook in graad 10 gedoen. Uit jou kop uit ken hulle. Is wel op jou inligtingsblad, maar soos ek sê, jy gaan nie weet waar om te gebruik of om insig te hê wat om uit te werk as jy hulle nie uit jou kop uit ken nie. Eerste enetjie, eindsnelheid is gelyk aan beginsnelheid plus A maal delta T. Tweede enetjie, en derde enetjie, daar het ek vir julle elke simbool neergeskryf met die eenheid. Goed. Nou is dit baie belangrik by hierdie projektielbewegings om te weet, ons het drie type bewegings. Dis my manier om dit vir jou makliker te maak. Uit die storiekie uit wat hulle vir jou gaan gee, gaan jy agterkom, okay, dis 'n tipe 1 beweging, tipe 2, tipe 3, en dan moet jy sekere teorie ken rondom dit. Jy moet die sekere waardes ken wat hulle nie vir jou gee nie, en as jy dit nie ken nie, gaan jy nie genoeg inligting hê om die somme te doen nie. Kom ons begin by die eerste enetjie, hy is die maklikste ene. 'N voorwerp word net laat val. Enige storieetjie, seun staan op 'n gebou, laat val 'n klip, staan op 'n brug, laat val 'n klip. Wat jy daar moet weet is dat jou beginsnelheid is 0. As 'n voorwerp net laat val word, is jou beginsnelheid VU daar 0. Dan val hy al hoe vinniger en hy tref die aarde of die grond teen 'n sekere eindsnelheid en baie belangrik, dis nie 0 nie. Hy tref die grond. So daai waarde VF eindsnelheid is nie 0 nie. Maklik, delta T is die tyd wat hy val van bo tot onder. Delta X, maar kyk nou net mooi, delta X, hierdie bewegingsvergelykings, is vir horisontale bewegings geskryf. Ons werk nou vertikaal, van bo tot onder. So daai delta X word delta Y, net omdat ons van bo na onder werk. So by hierdie beweging delta Y, is dan die afstand van bo tot onder, en onthou nou om te onderskei tussen verplasing en afstand. Verplasing is die totale padlengte wat afgelê word,
Dis van bo tot onder, maar by hierdie type beweging is die verplasing presies dieselfde. Verplasing is die kortste reguit pad van begin tot einde. En in hierdie geval is dit presies dieselfde. So hier is dit maklik, hoef nie te onderskei tussen afstand en verplasing nie, dis presies dieselfde ding hier. Goed, ons tweede type voorbeeld of tweede type beweging is 'n voorwerp wat in die lug in opgegooi word en weer gevang word op dieselfde hoogte. So 'n seun gooi 'n krieketbal in die lug en hy vang weer die krieketbal op dieselfde hoogte. Daai tipe ding. So kyk gou mooi, dan begin ons nou onder en wat belangrik is hier is ons het twee bewegings. Ja, dit is in dieselfde vlak, maar ons gaan teken dit apart sodat ons kan sien wat daar gebeur. So jy het 'n opwaartse beweging en jy het 'n afwaartse beweging. Goed. En vir elkeen van daai bewegings het jy al hierdie veranderlikes wat ons mee kan werk. So vir die opwaartse beweging is die beginsnelheid iets, want jy gooi hom in die lug. Jy gooi hom met 'n sekere snelheid. Dan beweeg hy al hoe stadiger en hy kom tot stilstand bo die voorwerp, het sy 'n bal, het sy 'n klip, wat dit ook al is in die storie. So vir die opwaartse beweging is jou eindsnelheid 0. Dis iets wat jy moet leer, dis teorie. Dan kom daai voorwerp tot stilstand en dan val hy af grond toe weer. So vir die afwaartse beweging is die beginsnelheid ook 0, want hy word net laat val, of hy beweeg net af. En dan tref hy weer die grond hier met 'n eindsnelheid met iets. Omdat hierdie op dieselfde hoogte is, gaan ons beginsnelheid vir die opwaartse beweging en die eindsnelheid vir die afwaartse beweging gelyk wees aan mekaar, omdat hy op dieselfde plek weer gevang word. Goed, vir die afwaartse beweging is daai beweging vinniger, want hy val vinniger as gevolg van die aantrekkingskrag van die aarde. Paar goedjies wat ons nou moet onthou hierso. Die totale tyd sal dan wees die tyd op plus die tyd af. Ons sal as 'n sommetjie saam doen, mooi moet kyk, vra hulle vir jou net om die tyd op uit te werk of vra hulle net vir jou om die tyd af uit te werk, maar belangrik om te weet die totale tyd is dan die tyd op plus die tyd af. Ek het net nou vir julle gesê, daai eindsnelheid van af en beginsnelheid van op is gelyk aan mekaar. Belangrik om te onthou, bo kom die voorwerp tot stilstand, so jou eindsnelheid vir die opwaartse beweging is 0, beginsnelheid vir die afwaartse beweging is 0. Dan nou net om hier te onderskei, delta I. As hulle vir jou vra bereken die afstand afgelê tot bo, is dit daai delta I, dis die afstand. As hulle die afstand vra wat hy afgelê het af, is dit delta I, obviously gaan hulle twee gelyk wees aan mekaar, die afstand wat hy oplê en aflê, want dit word op dieselfde hoogte gevang, maar nou die vangplek. As hulle vir jou die verplasing vra, is dit 0. Want verplasing se definisie, kortste reguit pad van begin tot einde. Voorwerp het daar begin, in die lug en opgegooi en hy's weer daar gevang. Begin en eindpunt, presies dieselfde punt, so verplasing is 0. En jy het altyd gravitasieversnelling g, altyd daai waarde 9,8 meter per sekonde gekwadreer en hy werk altyd afwaarts. Of daai voorwerp opbeweeg en of hy afbeweeg, gravitasieversnelling werk altyd afwaarts. Goed, nou kom ons by die moeilikste ene, die tipe 3. 'N voorwerp word in die lug in opgegooi van 'n sekere hoogte van die grond af. Wat ook al die storie vir jou sê, dit kan 'n seun wees wat op 'n gebou staan, op 'n stallasie, partykeer praat hulle van 'n lamppaal, partykeer van 'n vlagpaal, enigiets wat vir jou impliseer dat jy 'n sekere hoogte bo die grond is. Voorwerp word vanaf daai gebou in die lug in opgegooi, maar word gelos om dan tot op die grond te val. Weereens, ons het twee bewegings, jy het 'n opwaartse beweging, afwaartse beweging. Vir die opwaartse beweging gaan jou beginsnelheid daar iets wees, want jy gooi hom. As jy hom in jou hand los, gaan hy nooit in die lug gaan opbeweeg nie. So beginsnelheid daar is iets, voorwerp kom tot stilstand, so die eindsnelheid vir die opwaartse beweging, VF daarbo is 0. Dan vir die afwaartse beweging,
Die beginsnelheid daar is 0, dan val hy al hoe vinniger en hy tref die grond teen 'n sekere snelheid. Daai eindsnelheid en daai beginsnelheid gaan nie meer dieselfde wees nie, want hy val verder. Hierdie gaan groter wees as die beginsnelheid waarmee ons daar begin het. Het altyd gravitasieversnelling 9,8 meter per sekonde gekwadreer. Ek sê weer, of daai voorwerp opbeweeg en of hy afbeweeg, gravitasieversnelling altyd afwaarts. Tyd vir die opwaarts, ons sal mooi moet lees, as hulle vir ons vra bereken die tyd op, is dit net die tyd vir daai klein stukkie daar. As hulle die tyd afvra, is dit daai groot delta T daar. Dan obviously, as hulle vir ons die totale tyd vra, gaan dit die tyd op plus die tyd af wees. Die beginsnelheid daar bo op die gebou het ek vir julle gesê is iets is nie 0 nie. Baie belangrik om te onthou, teorie wat ons altyd moet weet, die eindsnelheid daar bo vir die opwaartse beweging en die beginsnelheid vir die afwaartse beweging is 0 wanneer daai voorwerp kom tot stilstand bo. Nou, bitter belangrik hier om te onderskei tussen die afstand en die verplasing. As hulle vir jou vra, bereken die afstand tot by die maksimum hoogte, dan sit net daai gedeeltjie delta uit daar. As hulle die totale afstand vra, is dit die afstand op plus die afstand af. So die totale afstand afgelê is delta y op plus delta y af. Maar nou, as hulle vir jou die verplasing vra of die hoogte van die gebou, is dit daai delta y. Dit is belangrik om te weet, daai delta y daar, die hoogte van die gebou, of die hoogte van die stellasie waarvan die klip afgegooi word, of die hoogte van die brug, wat dit ook al is, daai delta y is ons verplasing, want ons definisie sê verplasing is die kortste reguit pad van begin tot einde. So die voorwerp het daar begin, in die lig en opgegooi, hy het verby beweeg, so daar hy begin, daar hy geëindig, so dis ons verplasing, delta y, is die hoogte van die gebou. En, nou loop ek 'n bietjie vooruit, bitter belangrik, as jy daai waarde het, gaan daai waarde altyd negatief wees. Want ons onthou ons werk met twee rigtings, so ons gaan opwaarts kies as positief en ons gaan afwaarts kies as negatief. En as ons dan berekeninge gaan doen, gaan ons op die ou einde kry as die hoogte van die gebou moet uitwerk, gaan dit 'n negatiewe waarde wees. As hulle die hoogte van die gebou vir jou gee die waarde, gaan jy moet onthou jy moet 'n minus vooraan sit. Maar ons sal dit doen met die voorbeelde. Skryf hierdie so lank vir my in die skrif en dan sal ons môre 'n klomp voorbeelde saam begin doen. Sterkte julle.